Ek is Andrei Swanepoel. Is 28 jaar oud. Ons boer hier in die Robertson area op Appelsdrift en Mondesir in De Hoop en ons boer met steenvrugte, sitrus, klein bietjie wyndruiwe en ook groente, kopkool onder andere. Yes, ek het groot geword op die plaas. So van kleins af, yes, ek dink enige jong man wat op 'n plaas groot raak of baie baie mense ontwikkel vroeg 'n liefde daarvoor. So definitief van kleins af elke vakansie, ek dink van 7 jaar oud af vakansies saam met die mense gewerk, kratjies aangedra ensovoorts. En ek dink definitief van 2018 af wat ek na ek geswat het, toe ek meer betrokke of permanent op die plaas kom en saam met my pa begin boer, toe begin ek regtig die liefde daarvoor ontwikkel en toe begin ek daai gevoel kry van, yes, dis lekker om iets te plant en te sien groei. Ja, wat ek geleer het definitief by my pa is om hard te werk, om nooit op te gee nie en om te volhard. Dit is regtig baie keer nie maklik nie. En 'n mens moet net geloof hê en vashou aan die Here en net nooit opgee nie. Dit is definitief goed wat my dra, veral wanneer dit moeilik gaan. Ja, ek dink jong boere in ons land is verskriklik belangrik. Ek dink dinge raak al hoe moeiliker. Weeromstandighede. Ek dink dit begin by die ouer boere of veral paas en oupas om hulle kinders wat op die plaas groot geword het om te probeer om hulle te help om 'n liefde daarvoor te kweek, want as ons nie jong boere het wat voorbly met tegnologie en ja, nog steeds 'n lus en 'n volharding het vir die landbou nie, dan raak dit later aan moeilik. En obviously dis bitter belangrik om goeie kwaliteit voedsel te produseer en voedselsekuriteit te verseker en sonder jong boere kan ons dit nie doen nie. Ja, ek het ingeskryf vir die kompetisie, definitief vir meer blootstelling. Yes, daar's soveel plek vir groei en ja, ek wil hê dit is nie vir ek het dit vir myself gedoen nie, ek het dit gedoen vir ons besigheid, vir die mense wat vir en saam met ons werk, om te kan uitbrei en bietjie raak gesien te kan word, hopelik. En ja, ek dink dit is 'n baie goeie kompetisie en sal dit vir enige jong boer aanbeveel vir die volgende paar jare.